Goeiemôre Kruispad. Môre en baie welkom. Ons is bly julle is daar. Enigiemand wat al ingeskakel het. Sover kan ek nog niemand sien nie. Dis lekker om elke oggend 9:00 by almal te kuier. Julle is so welkom om nou in te skakel. Ons gaan so 'n rukkie gee vir almal om in te skakel. En dan gaan ons begin. Is daar iemand al daar buite? Is iemand al aan? Ek kan nog nie sien nie, ek probeer nog kyk. En ek sien nog niemand of niks nie. Daar gaat hy nou, Wendy Dreyer, Hercules Erasmus, Bertha Struweg. Goeiemôre, baie hartlike welkom. Daar is hy se vier ouens op, ek sien daar is hy, Dion. My ander buurman, Ansie Kombrink. Môre julle, lekker om julle allemaal te sien, baie welkom. Ons is eens en een vanoggend, weer lekker gerenerige weer, nie hard gereen nie, maar liggies, die gras is daar mooi groen, net so genoeg reen vir die gras. Môre aan my, môre julle, môre, môre Janie Koertsen, Rian Koekemoer, lekker om julle ons te sien, Danka van der Merwe, goeiemôre. As jy van ver af skryf, bietjie vir ons daar, as jy buiten is en een is, dat ons sien van waar afskakel jy in, Lani Pool, Jan Smit, daar al die pad van Boksburg af, baie welkom, Steven Kriemoor, hallo aan my, dankie vir daai ene. Môre Webers, dankie dat julle inskakel. Lekker koelerige weer eens en eens, soos ek sê, nie regtig koel nie, eintlik net nat. Dit voel amper half tropies, soos ons veronderstel is om te wees in ons tropiese dorpie. Môre Karina van Wyngaard, môre Annelie, môre Sonja Dievenage, dankie dat jy saam met ons kuier van Kempton, môre Aiden. Lekker om julle ouens te sien, dankie dat julle allemaal inskakel, so ver is ons so 37, môre Frikkie, môre Elba, ons wil julle aanmoedig om aan te hou om 9 uur in te skakel, is vir ons lekker om saam te kuier, like ons page asseblief en share ons boodskappe en al ons goedjies wat ons daar post. Ek het vanoggend vir julle oulike videoetjie ook gestuur oor 'n vrou wat verskriklik dankbaar is oor haar huis en waar sy bly, kyk het gerus. Môre Marissa, môre Joanne, môre Judith van Sail, Gianay Bota, môre Kasper, môre Karina, Helene Marits, my skoonsis, môre Ansie, Helene is van Alberton, môre Annelie, ja, jy het gesê, Wykerwil in Johannesburg, en ek sien Aiden is van Benoni, lekker Gautengers wat inskakel, so jylle is so welkom, môre Magdi Kasselman, soos ek gewoonlik sê, ons is bly, jy is ook wakker, môre Marga Smith, dankie dat julle ons inskakel, ons gaan binnen so minuut begin, ons geen het kans vir nog een paar ons om on te kom. So kyk gerus die videoekie wat ek vir julle aangestuur het, van een vrou wat in een sinkhuis bly, en hoe dankbaar sy regtig is, en dit moet die ou nogal laat dink, nee, dit moet jou laat dink in jou eie omstandighede, en waarin jy is, dit het my definitief bykie laat dink, en ek dink dit kan ons allemaal inspireer, dalk het julle al gesien, hy is nou so, die videoekie gaan eindelijk oorals rondsien, ek op sociale media, so as jy hom nog nie gesien het, nie kyk hom gerus, en laat het jou inspireer. Dink dit sal ons allemaal help, met net nog so bykie meer dankbaarheid, om te besef ons het meer as wat ons dink ons het. Mora Nai Lodge, dankie dat julle ons inskakel. Ons wil julle aanmoedig, en vir julle vraag, share nog steeds julle stories met ons, waarmee is julle bezig, julle projekte waarmee julle bezig is, en so aan. En laat ons sien waarmee is ons allemaal bezig, so celebreit ons die lewe saam. Ons het gisterand weer op Zoom met ons cirkel by mekaar gekom en wat een lekker tyd het ons nie gehad nie. Ons wil jou aanmoedig, kom by die mense uit in jou lewe, kom by mense uit, al doen jy een familie Zoom meeting net om te hoor, gaan het met allemaal en saam te bid. En as jy in een cirkel is, doen het oor Zoom, kom by mekaar uit, hoor wat gaan in mekaar se lewe aan, moet het nie as een verskoning gebruik om weg te bly nie. Ons is eindelijk soos tropdiere, ons hou daarvan om tussen mense te wees, en ons hou daarvan om, ek sê nie introverte, hou daarvan om altyd te kuier, en ek praat van ons hou daarvan om te weet, iemand is lief vir ons soos ons is, en ons het nodig om by die mense uit te kom, so zoom hulle selfs, môre Marian Marais, môre Johan van den Heever, môre Shanae Moller, dankie dat julle inskakel, dis lekker om julle te sien. Ek gaan wegspring vir oggend en ons het gisteroggend begin praat oor die hele ding van versoeking en hoe is ons voorstel om te kyk na versoeking en wanneer gebeur versoeking op sy beste in ons lewens. Daar is hierdie ding dat mense dink versoeking gebeur in hulle lewe wanneer hulle nie Jesus volg nie. Wanneer jy nie Jesus volg nie, dan gebeur versoeking nie in jou lewe nie. Soos wat jy dink dit gebeur nie.
Wat gebeur in jou leven is, jy volg eindelijk jou eie kop en jy doen alles wat vir jou lekker is, wanneer jy nie Jesus volg nie. Jy volg eindelijk jouself. En dan sien jy goed as normaal, wat iemand wat Jesus sien, wat iemand wat Jesus volg nie gaan sien as normaal nie. Jy beleef goed wat helemaal aanvaarbaar is en doen goed wat helemaal aanvaarbaar is, maar as jy regtig Jesus volg, is het nie. So wanneer begin versoeking regtig in een Christen se lewe, die oomblik wanneer hy een Christen word, die oomblik wanneer hy besluit om sy lewe neer te lê en Jesus te volg. En die beste manier om achter te kom wat se goed in jou lewe beheer jou, of is bezig om jou lewe te regeer, is om te begin vas van sekere goed in jou lewe. Vas van een ding soos een sigaret of van alcohol of van pornografie of seks, vas van jou TV, sociale media, daar is so baie goed waarvan ons deze kan vas, vas net van suiker, dan kom jy achter hoe erg hierdie goed eindelijk een rol speel in jou leven en hoe ernstig het jou beheer. En is eindelijk een versoeking in jou leven wat bezig is om jou leven te vernietig. Jy kom op plekke in jou leven, jy bereik bestemmings waar jy nooit wou gewees het nie, dit was nooit jou intentie nie, maar jy die hele tijd ja gesê vir goed wat nie altijd goed was vir jou nie. En ek sê nie vandag, hierdie goed wat ek opgenoem het, is sleg nie. Ek dink elke ding het sy plek in die lewe en ons het tyd en 'n plek vir alles. Ons moet net leer om dit te bestuur, ons moet leer om daarna te kyk. So gister het ons gepraat van ons fisiese aptyd wat ons het, wat ons die heeltyd wil bevredig. En ons praat nie net van 'n hongermaag nie, ons praat van ons word geskape met 'n aptyd vir kos natuurlik. En ons raak hoekt op suiker en allerhande verslawingsmiddels en alcohol en al hierdie goeders, ons raak hoekt op dit, of my fysische bevrediging van my TV, waarvoor ek heel dag kan sit en kyk, en my series, en ek kan nie wacht vir die volgende gedeelte, en dit is alles fysische bevrediging, wat ons constant elke dag in deel neem, en daai goed kan my leven begin heers, en oorheers, en my hele leven eindelijk vernietig, as ek net aanhou in 'n patroon daarvan. En hoe hanteer ek daai type versoeking? Wat het Jesus gedoen? Nou, as jy nie gister gekyk het nie, wil ek jou aanmoedig, gaan kyk daarna, kan nie die hele ding herhaal nie. Vanoggend wil ek aangaan, en sê ons kyk na waar Jesus versoek is in die woestyn, net nadat hy gedoop is, en nou sy bediening gaan begin op aarde, waar hy nou begin het om baie wonderwerke te doen, en die disippels genooi het om hom te volg, net daarna, toe word hy in die woestyn ingevat, waar hy toe nou gevas het, en waar hy toe nou begin versoek is, deur die duivel, sê die Bybel. En die eerste versoek was 'n fisiese versoek, fisiese behoefte, fisiese aptyd wat hy moes bevredig, en gister het ons daar oor gepraat. Vandag gaan ons aan met die tweede een, en daar is drie. So morgen sal ons nommer drie doen. En ons staan, Jesus is in die woestyn, die Heilige Gees is by hom, die Heilige Gees lei ons, leer ons, en die duivel versoek hom. En die tweede keer wat die duivel hom versoek, sê die verhaal, daarna neem die duivel hom na die heilige stad toe, en laat hom op die hoogtepunt van die tempel staan. So, hy vat hom na die hoogste gebouw toe in Jerusalem, die heilige stad, en hy laat hom op die hoogste punt staan van die tempel. Hy sê, as jy die seun van God is, spring af. Daar staan ons geskrywe, en nou kwoteer die Satan woord. Hy kwoteer skrif uit die Ou Testament het, en as jy wil gaan lees waar het staan, dan staan in Psalm 91 vers 11, hy sê, hy sal sy engele oor jou opdrag gee, en op hulle hande sal hulle jou dra, so dat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. So hy sê daar vir Jesus, spring af van die dak van die tempel af. Jy is die seun van God, en God is jou pa, en hy sal jou vang. Jy sal nie eers jou toon teen 'n klip stamp nie. Kwoteer die Satan woord. Jesus sê vir hom, daar staan ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Jy mag die Here jou God nie beproef nie. Nou, waaroor gaan hierdie versoeking in my en jou lewe? Jy sien, ons het baie goeders wat ons versoek op 'n daaglikse basis. Goed wat ons kan aan deelneem, wat nie goed is vir ons nie, en goed wat ons kan aan deelneem, wat ook nie wys is nie. Dit gaan nie net oor wat's reg en wat's verkeerd nie, dit gaan ook oor wat's goed doen jy, wat, dis nie verkeerd nie, maar dis nie wys nie. Dis nergens jy nog pad nie, jy is apaties, dit maak jy half apaties, jy is eintlik besig met niks nie. Is daar iets fout met TV kyk? Nee, as dit fout met TV kyk nie, byvoorbeeld. Maar is dit wys om die hele tyd TV te kyk?
En ik denk hier als een mens in die wereld dat vir jou sê ja nie. Ek vat een voorbeeld. Maar hy sê vir hom, beproef die Here en spring af. Hy sê, toets die Here, doen wat jy wil doen, soos jy wil, wanneer jy wil, en dan vra die Here om jou te help. Jy sien, ek dink in een praktische manier om hierdie vir julle te verduidelik is, wat baie jong mense vandag sê, dalk is jy nie meer een jong mense, dalk doen jy dit nog steeds. Ons doen alles wat ons wil doen, en ons gebruik die skrif wat Paulus geskryf het, wat gesê het, beproef alle dinge, maar behou die goeie. So ek is besig om alles in die lewe uit te toets. Of het nou goed is, en of het sleg is, en of het onwys is, ek leer deur ervaring, en dan sal ek net die goeie hou. Ek kwoteer selfs woord om dit te kan doen. Ek verdedig dit wat ek doen, deur woord te kwoteer. Of ons gehou daarvan om Romeine 8 vers 28 te gebruik en te sê, die Here sal alles ten goede meewerk vir die wat laat meewerk vir die wat hom lief het. Die Here sal alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het. Met die gevolg is, ek kan enige besluit in my lewe maak en die Here sal dit uiteindelik vir my laat uitwerk want ek het hom toch lief. Met ander woorde, ek kom in die versoeking om my gesonde verstand wat God vir my gegee het, nie te gebruik. En weet jy hoe baie gebeur dit met allemaal van ons? Om die gesonde verstand wat God vir jou gegee het, nie te gebruik nie. Jy weet, nadat Jesus uit die dood het opgestaan het, het hy vir sy disciples gesê, as jy dit wil gaan lees in Markus, hy het gesê, jylle sal gif drink en jylle sal op slange trap en niks sal jylle ooit oorkom nie. En dan kry jy nou mense wat sê, maar God het so gesê, so kom ons drink gif en kom ons trap op slange. Dis die selle om die skrif te gebruik om het te doen en dan te dink, ok, gaan niks oorkom nie. Ek sê, verstel om iets oor te kom nie, want die Bijbel sê ek moet nie iets oorkom nie. Maar dit was nooit die context van waar daar staan nie. As jy verstaan wat ek probeer sê is, ons kom constant elke dag van ons leven in die versoeking om ons gesonde verstand nie te gebruik nie. En dan te sê, Here, help. Maar ons allemaal weet die wereld werk so, daar is een daad en dan is daar een resultaat. Een daad en een resultaat. Dis hoe die lewe werk. What goes up must come down. Alles in die lewe moet gebalanceer wees. En balanceer altyd uit. Het jy al oor daai gesegde gehoor wat gesê, die waarheid kom altyd uit. Wat jy saai, sal jy op die ouend maai. Enige iets wat jy doen, het een resultaat. En voor jy dat doen, het jy nodig om te dink aan, wat gaan die resultaat wees? Want om net naar die Here toe te hardloop en vir hom te sê, Here, buil my uit. En jy kon jou gesonde verstand gebruik het. Werk nie. Ek dink die beste plek waar ons hierdie sien is, wanneer ons eksamen of toets moet skryf, as jy aan terugdink toe op school was. Jy leer glad nie, en dan kom jy net so voor die toets, en dan sê, Here, help my asseblief in hierdie toets. Maar jy het nie geleer nie. Jy sien, ek en jy is geskape deur God en in sy beeld geskape, met die vermoë om te kan skep. Skepend, ons is skepend van aard. Ek bedoel, ons ontwerp rekenaars en karre en bou huise. God het ons ook met die, ons is in sy beeld geskape. Hy het geskep en hy het ons die vermoë gegee om te skep. En jy gaan en jy ignoreer daai feit en jy maak net wat jy wil, want jy is net oorgegee aan daai versoeking. En in 'n oomblik sê jy, maar Here, buil my uit. Daar is altyd 'n resultaat. Dis nie straf nie, dis 'n resultaat. As jy gaan aanhou chocolates eet, en jy gaan aanhou koeldrank drink tot jy lê, gaan jy een of ander mediese kondisie ontwikkel. En om te sê, die Here kan genees, is waar. Maar die Here het ook vir jou gesonde verstand gegee. En ons kom gereeld in die versoeking, om hom nie te gebruik nie. En dis die punt wat hier so staan, dis die punt wat Jesus probeer maak met hierdie versoeking. Hoekom moet ek van die gebou afspring? Wat het ek om te bewys? Ek weet wie ek is. Ek weet wie ek volg. En dis waar ek en jy moet leef elke dag van ons leven. Wie is jy? Jy is die kind van God. Wie volg jy? Jy volg sy seun Jesus. Wat my leer, hoe om in elke afdeling van my leven te leef. Hy leer my wat om te doen met verhoudings, hy leer my wat om te doen met my geld, hy leer my wat om te doen met konflik, hy leer my wat om te doen met my vrou en my man, hy leer my wat om te doen met my kinders. Hy het my 'n gesonde verstand gegee.
Nou, ek het 'n beginsel in my eie lewe besluit gemaak. Om elke keer voor ek 'n groot besluit in my lewe te maak, ag en selfs kleiner besluite, om elke keer vir myself hierdie een vraag te vra. Juist om hierdie type versoeking te probeer keer in my lewe. Ek het besluit om vir myself hierdie een vraag te vra. Wat is die wyse ding om te doen? Wat is die wyse ding om te doen? Dit help my ongelooflik baie. In die lig van waar ek was in my lewe, my verlede, in die lig van waar ek nou is, in die lig van my toekoms en waartoe ek op pad is, wat is die wyse ding om te doen? Wat sê die Here, wat is die wyse ding om te doen? En elke liewe keer as ek God se wil soek, elke keer as ek sy antwoord in my lewe soek, dan kry ek het reg om hierdie type versoeking af te weer in my lewe. Want versoeking gaan kom, en versoeking gaan kom op jou gesonde verstand. En moet nie dan kom en sê, die duivel het my aangeval nie. Jy het nie jou brein wat God vir jou gegee het gebruik nie. Onthou wat ek gister gesê, Jesus het Satan klaar verslaan, hy het nie hierdie reg en hierdie plek in jou lewe nie. En ek wil graag ook net dit baie duidelik vanoggend maak, in hierdie story waar die duivel nou besig is om vir Jesus half aan te val, of om nou te kry om te oortree, wil ek ook onder die aandag bring, dat hy het niks fisies aan hom kom doen nie. Hy het hom nie kom steek met 'n spitvirk nie. Hy plant gedagtes in sy kop. En dis dieselfde wat met my en jou gebeur. Dis hoe versoeking in my en jou lewe inkom. Dis 'n gedagte wat hier in jou kop begin. En al wanneer dit aanloklik lyk, is wanneer jou selfsugtige natuur waarmee jy gebore is, daarvan hou. Want ons word gebore selfsugtig en eiewys. So daar kom versoekings ons pad langs. Ons raak frustreerd in 'n oomblik, in 'n werksituasie en dan bedank ons net. Was dit 'n gesonde ding? Was dit 'n goeie manier om te doen? As ek my Bybel reg verstaan, juis in die middel van teenspoed, bedank jy nooit. Jy sien dit eers deur. In die middel van teenspoed is God die meeste besig in jou lewe. Byvoorbeeld, moenie gaan vir die maklike opsie nie. Want as gevolg van daai teenspoed gaan jy 10-1 'n sterker mens aan die ander kant opstaan en weet hoe om dit volgende keer te hanteer. Moenie God op die proef stel nie. God kan enigiets doen en hy is almagtig, maar dit kanselleer nie jou gesonde verstand uit nie. Gebruik dit. Maak staat op dit wat die Here binne in jou gesit het en wat hy deur jou wil doen met sy leiding. En dis wat Jesus hierso sê. Jy mag nie die Here jou God op die proef stel nie. Ons is konstant besig om te dink ons kan dit doen. God is nie 'n genie in 'n bottel nie. Die feit dat as jy goed in jou lewe gedoen het en nou is daar 'n klomp resultate, val jy op jou knieë neer en jy dink jy gaan nou die Here se arm draai totdat hy nou vir jou gee wat jy wil hê. God is alwetend en almagtig. En hy het my en jou geskape met die vermoë om hom te volg en ook die voordele van die lewe te beleef. En jy kan nie gaan en dit nie doen nie en dan sê God, asseblief, moenie laat hierdie met my gebeur nie. Dis niemand behalwe jou eie skuld nie. En daai tipe versoeking kom daagliks ons pad langs. So kom ons leer uit hierdie storie uit. 'N praktiese ding wat ek vandag by jou kan los is, voor jy 'n besluit maak. Jy is nou dalk met lockdown, jy is elke dag by die huis, jy doen nie veel nie, elke keer voor jy besluit maak, begin hierdie vraag vir jouself vra. Voordat jy in konflik intree, iemand is besig om te beklei by die huis, voordat jy in konflik intree, vra net gou vir jouself, maak jouself net gou rustig en sê, wat is die wyse ding om te doen? Wow, stop het net hier. Voordat ek myself gaan oorgee in my woede en my kwaad, wat is die wyse ding om te doen? Voordat jy in jou kar klim en ry na 'n plek toe, wat is die wyse ding om te doen? Voordat jy iets koop, wat is die wyse ding om te doen? Veral nou in hierdie tyd wat mense swaar kry met hulle finansies, wat is die wyse ding om te doen? Want daai tipe versoekings gaan jou pad langs kom. En wat gaan jy met dit maak? Wat is die wyse ding om te doen? Vra daai vraag vir jouself. En jy mag dalk agterkom dat jy te veel vir versoeking in jou lewe ja sê. En dis hoekom daar dalk sekere vrug in jou lewe is waarvan jy nie hou nie. En ons het 'n tweede ding wat ek wil sê is
daar is die ding wat ons noem die beginsel van die weg. Die besluite wat ek vandag neem, bepaal waar ek morgen gaan wees. Hannes, ek is op een plek in my leven waar ek nooit gedink het ek gaan wees nie. Ja, daar is goed soos omstandighede wat buiten jou beheer is. Ek weet dit. Maar weet jy, dat meeste mense sit heidiglik in omstandighede nie as gevolg van buitengewone goed wat met hulle gebeur het, maar as gevolg van hulle eie besluite. Mens noem die beginsel van die weg. Elke besluit wat jy maak, bepaal die richting in watte kant in jou leven gaan. Nie jou intentie nie. Dis nie jou intentie wat bepaal waar jy met jou leven gaan nie. Dis wat jy doen. Dis jou fysische dade wat jy doen. Die besluit wat jy maak en uitvoering daan gee, bepaal waar toe gaan jy met jou leven. En watse bestemmings bereik jy in jou leven. En dalk is jy vanoggend op een bestemming waarvan jy niks hou nie. En is dalk as gevolg van keuses wat jy self gemaakt het. En dis die moeilike gedeelte van hierdie hele oefening, is om dit te erken, en dan begin om terug op die pad te kom. En net so lang as wat het jy gevat het om van die pad af te kom, so lang vat het jy om weer terug te kom. As jy al ooit in jou kar verdwaal het, na 'n plek toe, as jy klaar verdwaal het tot daar waar jy is, jy weet nie waar om daar te gaan nie, en jy moet weer terugkom op die pad, dan vat het jy net so lang om weer terug te kom, want jy moet dieselfde pad of 'n ander pad terugkry. So, kom ons gebruik ons gesonde verstand. Kom ons vra onsself, wat is die wyse ding om te doen? Kom ons laat nie toe dat versoeking sulke belaglike goed ons pad langs bring nie. Ek kan myself net indink in hierdie storie van Jesus. As ons dit nou in 'n moderne dag moet sien. Here, ek dink nie ek is die moeite werd om te leef nie. Ek gaan nou selfmoord pleeg. Ek gaan van 'n brug afspring. En as u wil hê ek moet leef, vang my voor ek onderkom. As dit jy volgend is, wil ek vir jou sê, dat jy gaan 10-10-1 nie gevang word nie. Maar wat ek wel ook vir jou wil sê is, God wil hê jy moet leef. En leef in oorvloed. En hy wil jou help om deur jou seer te kom. Hy wil jou lei. So kom ons gebruik ons gesonde verstand en kom ons vertrou hom. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir hierdie oggend. Dankie dat ons om die woord kan sit. Dankie dat ons kan leer uit die versoekings uit. Ons wil bid dat elkeen van ons wat vandag op 'n plek sit waar ons nie van hou nie, dat u ons sal help om volgende keer beter keuses te maak. Dat u deur die Gees ons sal lei soos hy vir Jesus in die woestyn gelei het. Ons die ywer sal gee en die krag sal gee om nee te sê vir sommer maar net. En ja te sê vir u leiding. Here, help ons. Dankie dat ons ons lewens in u hande kan sit. En Here, soos ons elke oggend bid, wil ons weer eens bid vir wat besig is om in die wêreld te gebeur. Dankie Here vir leierskap. Dankie dat ons u kan loof en prys dat u besig is in die agtergrond. En dat u besig is met 'n groter ding in baie huise. Ons weet, die wêreld het in sekere areas en sekere maniere van dink en redeneer heeltemal verander, dat het nooit weer dieselfde sal wees nie. En ons glo dat alles ten goede sal meewerk vir die wat u lief het. Dankie dat u nou mense genees wat siek is in coronavirus. Dankie dat ons u kan vertrou, dat u mense sal lei wat in leierskapsposisies is wêreldwyd, dat hulle die regte besluite sal maak met wysheid en insig. Ons loof en ons prys u vir beskerming oor die mense wat voor in die voortou staan en werk en veg teen hierdie pandemie. Ons loof u vir u goedheid in ons lewe in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy vanoggend ingeskakel het. Ons waardeer dit opreg. Ons hoop ons sien jou môreoggend 9:00. Soos ek gesê het, share ons boodskappe, like ons page. Iemand het nodig om dit te hoor. Ek glo hierdie sal jou ook help in jou verhouding met die Here om 'n dieper intimiteit met God te beleef. En die woord intimiteit beteken om ten volle gekend te word en ten volle aanvaard te word. En ek wil ten volle deur God geken en aanvaar word in my lewe, en ek hoop dis ook jou behoefte. God wil jou so intiem lief hê. So, hy het jou lief, leef lekker, geniet jou dag, sien jou môreoggend, en deel jou lewe met ons. En onthou, op ons Facebook page is daar Bybelstories vir die kids, vir elke aand as jy wil Bybelstory lees, aan my stuur elke dag goedjies uit, mag die stuur goeders uit.
So dank je dat jullie ingeskakel het. Ik zie nou Sissy Kutsie, Philip Wolmerans, Alida, Jaco van Sail, Morris, morgen jullie, Adele Tulis, Hilde Fourie, morgen jullie, Leijke van Heerden, Clarissa, Marianne, Otto. Dank je dat jullie allemaal inskakel. Ik zie ons is so 76 mensen. So skakel weer morgen in. Ons wil jullie aanmoedig. Dit zal zo gaaf wees en zo lekker wees. Tot ziens. Bye. Geniet jullie.